Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se saamwees. Is jy gereed vir hierdie dag? Is daar hoop in jou hart? Wat is daardie hoop wat in jou leef vanoggend toe jy besluit het ek staan op, ek gaan hierdie dag tegemoet gaan? Wat se hoop is daar in jou en wat in jou hart leef? Ja, ek dink sommer dadelik, so wat is daardie bekende gedeelte? Is dit Hebreërs 11 wat praat van om te hoop op dit wat ons nie sien nie, nê? En net so voor dit, nê, blaai ons na Hebreërs 10 vers 23 wat sê kom ons hou styf vas aan die hoop wat ons bely, want ons kan op God staat maak. Hy sal doen wat hy beloof het. Ja, hoe wonderlik is dit? Daarom is daar vir ons hoop dat God hou sy woord. God hou sy beloftes. Dit wat hy vir my en jou beloof het, dit sal gebeur. Ons moet daaraan vashou en mag dit ons aanmoedig om aan te hou hoop. Ons koppe op te tel en te sê ons hou hieraan vas. Ons hou vas aan dit wat ons bely, glo met ons harte en leef met ons lewens. Hoekom? Want ons weet op God maak ons staat. Hy doen wat hy beloof het. Kom ons bid saam. Here, ons Here, baie dankie dat ons mag aanhou hoop. Al lyk dit baie keer hopeloos. Here, dankie dat ons hier uit Hebreërs 10 vers 23 iets daarvan mag raak sien en dalk vanoggend net so langs die pad mag optel en dit weer saam met ons dra. Dat ons mag weet, U beloof om U woord te hou. Op U kan ons staat maak, want U doen wat U beloof het. Wees met ons in hierdie dag en dankie daarvoor dat ons mag aanhou hoop, al lyk die omstandighede of dit teen ons mag wees. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde, of kom ons herstel en ons sê, mag jy 'n hoopvolle dag hê en vashou aan dit wat die Here vir jou beloof. Mooi bly.